Ek het gedurende 2017 vreeslik met ons swembad se water gesukkel, nadat ek vir die hoeveelste keer 'n sak vol chemikalie ingegooi het. Net om te sien hoe die donkergroen skakering vir 'n rukkie effens ligter word, het ons begin oorweeg om dit in 'n ekologiese swembad om te skakel. Na die nodige navorsing en beplanning het ons op lentedag 2017 met die bouery begin. Hier volg die verhaal van ons groenpoel. Hierdie padda het sommer vroeg kom loer hoe die bouwerij aan sy toekomstige huis vorder. Die waterskerpioen het 'n saamry geleentheid met 'n paar plante gereël. Die waterhondjies was ook reeds vroeg op die toneel. Kort voorlank het die eersgeborenes opgedaag. Die muskietlarwes het net omtrent 'n week grasie gehad, waarna al heeltemal verdwyn het. Ons het geen probleme met muskiete wat in die groenpoel broei nie, aangesien daar genoeg ander lewe is wat die larwes vreet. Vreemde wurmpies het begin versprei. Die paddavissies wat ons saam met 'n besending plante aangery het volwaardige paddas geword, en allerhande larwes het alself begin vestig. Hierdie het slegs voorgekom waar die water vinnig oor die klippe gespoel het, en ek het hulle nie weer sedert die eerste paar weke gesien nie. Naaldekokerlarwes het oral begin rondskarrel en groter paddavisse het opgeduik. Dit was nie lank nie of die naaldekokerlarwes het begin uitkruip om hul vlerke droog te kry. Insekte soos bye drink ook graag hier water. Die waterval lok 'n verskeidenheid voëls en ons het al 'n paar vinknessies bo oor die water gehuisves. Een keer het ons hoender gedink sy's 'n eend, maar die hoenders bly eintlik nogal ver van die water af. Ons het een aand hierdie padda sien terugklouter na 'n aantjie uit. In die lente tree die paddakoor vir 'n paar weke op. Dit word gevolg deur stringe padda eiers en as mens weer sien, is daar hordes padda visies. Hierdie alge speel 'n belangrike rol in die stelsel. Dit groei baie vinnig en neem dus beskikbare voedingsstowwe in die water op, voor ander alge, veral in die swembad, dit kan gebruik. Dit veroorsaak dat die swembad se water heelwat skoner is en dat alge daar meestal teen die rand en bodem vorm, waar mens dit van tyd tot tyd kan skoonvee. Dit is belangrik om nie al hierdie alge gelyktydig te verwyder nie, anders neem dit 'n ruk om weer gevestig te raak, waar tydens die alge in die swembad dan drasties vermeerder. Kinders vind al die lewe vreeslik interessant en dis 'n groot bederf om bietjie rondom die groen poel te gaan rondkrap.